Jou sukses van jou boerdery gaan afhang met die verhouding wat jy met jou mense het. Want dit skep vir jou dan 'n wen-wen situasie. En omdat ons my werksmense weet, ek volg in CISA se etiese oudersprogram. Weet hulle, ek is daar, Silverstroom is daar, om vir hulle 'n goeie werksomgewing te skep. En dis wat jy wil hê met die mense, dat jy hulle weet, hierso is ons allemaal vir mekaar en met mekaar. En die ander belangrike ding is, omdat CISA onafhanklik is van 'n ouderproses en 'n klagteproses, maak dit veilig vir die produsent en vir die werknemer. En dit maak dat daar weer 'n goeie werksomgewing geskep word vir albei.